soos Jesus. Johannes 21 verse 12 en 13 sê, Jesus sê vir hulle, kom eet ontbyt. Niemand van die disippels het egter gewaag om hom te vra, wie is u nie, want hulle het geweet, dit is die Here. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en so ook die vis. Interessant dat Jesus vir sy disippels ontbyt gemaak het, né? Ons het gesê dat die antieke leefstyl in baie opsigte gesonder was as die moderne. Jesus hulle het natuurlik geen verwerkte kos geken nie, geen suiker nie en geen kunsmatige bestanddele nie. Hulle het gewoonlik growwe brood geëet met bredies van groente of lensies. Verder het hulle vrugte geëet, dikwels gedroog en olyfolie gebruik. Vleis en suiwel was net nou en dan beskikbaar. Heuning, as hulle kon kry, was baie spesiaal. Die meeste mense was dus skraal, want slegs rykes kon dit bekostig om gewig aan te sit. Ons eet oor die algemeen te veel. Ons moet minder eet en ook gesonder, meer natuurlik. Skaal af op al die stysel, suiker en suiwel. Skaal af op die vleis. Eet heel graanbrood. Kook jou kos self en hou die kitskos min. Eet soos Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my slegte eetgewoontes te oorkom. Breek by my enige kosverslawing of emosionele afhanklikheid. Gee vir my 'n gesonde verhouding met kos, dat ek sal eet om te leef, nie leef om te eet nie. Gee my 'n aptyt vir gesonde, vars en natuurlike kos, paradyskos. Amen. Die Here seën jou.